Gemeente, baie dankie vir die voorreg om vanoggend se erediens te kan lei. Ek hoop dat Dominee Stefan en sy gesin hierdie tydjie van rus sal geniet en dat julle gesinsbande daardeur versterk sal word. Dankie vir jou volgehoue verkondiging van die woord op Sondag, maar ook vir elke boodskapie elke dag van die week. Ek het my waardering daaroor al meermale uitgespreek. Ons dink in ons voorbidding vanoggend met meegevoel aan lidmate wat geliefdes aan die dood afgestaan het en ons harte gaan uit na julle toe. Rudy, Elmarie en Andrei met die afsterwe van Elna de Beer. Hypie, Ian en Lise met die afsterwe van Gert. Len en Madre Zondag en familie met die afsterwe van Len se pa, Mike Zondag. Chris en Dorothy Brandon met Chris se ma wie oorlede is. Ons bid vir lidmate wat in die hospitaal is of net ook ons voorbidding nodig het. Jacques Burger is in die hospitaal. Susie Fourie, Leni Leroux, Elsa Miller het baie pyn. Nick Smit, Isabel Steenekamp, Edith Swanepoel, Hanley Werner en dan dink ons spesiaal ook aan Connie en Uzaan Engelbreg, wie se seun Heinz ernstig siek is en in die Ellis Ras Hospitaal is. Ons dink ook aan almal wat op die een of ander manier deur COVID-19 geraak is en bid vir krag van bo en vir genesing van julle almal. Kom ons word nou stil voor die Here. Ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy wat getrou bly tot in alle ewigheid en wat nooit die werke van sy hande laat vaar nie. Gemeente, ek groet julle in die wonderlike naam van die Vader en van die Seun deur die kragvolle werking van sy Heilige Gees. Kom ons word eers stil in gebed. Hemelse Vader, Here Jesus, Heilige Gees, ons kom buig voor U in dankbaarheid neer. U is almagtig. En tog staan dit so mooi in U woord dat U ook hier by ons is. Ons wil bid vir die opening van U woord. U woord is vir ons soos 'n lamp wat ons pad verlig. As ons nie meer weet waarheen ons moet loop nie, sal ons 'n stem agter ons hoor sê U woord, hier is die pad, loop hier langs. Dikwels moes ons in die verlede al omgedraai het, omdat ons op die verkeerde pad verdwaal het. Maar dit weet ons, U was en is en sal altyd daar vir ons wees, om ons deur U Gees te lei, op die pad wat U wil hê, dat ons moet loop. Praat met ons ook vanoggend uit Jesaja 40, soos wat U met U volk gepraat het, toe hulle ook nie geweet het, wat die toekoms vir hulle ingehou het nie. Dankie dat ons deur Jesus Christus ons Here weet, U is hier by ons teenwoordig. Ons bid dit in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Gemeente, ons skriflesing kom vanoggend uit Jesaja 40. Ons gaan lees van vers 9 tot 18 en van vers 25 tot 31. Julle sal opmerk dat vers 18 en vers 25 dieselfde is. Klim op 'n hoë berg en roep hard, Sion, jy wat die goeie tyding moet bring, roep hard, Jerusalem, jy wat die goeie tyding moet bring, moenie bang wees nie. Sê vir die stede van Juda, julle God is hier. Die Here God kom, hy is die magtige, hy regeer, hy bring die volk saam
wat hy syne gemaak het. Die wat aan hom behoort, is by hom. Soos 'n herder versorg hy sy kudde. Die lammers maak hy bymekaar in sy arms, en hy dra hulle teen sy bors. Hy sorg vir die lammeroeie. Wie het die waters in die holte van sy hand afgemeet? Met die breedte van sy hand die maat van die hemel bepaal? Met 'n maatemmer die grond van die aarde afgemeet? Met 'n skaal die berge en die heuwels geweeg? Wie kan die gees van die Here pyl? Wie kan sy raadgewer wees? Vir wie raadpleeg hy, dat die hom tot insig sou bring, en hom sou leer wat om te doen? Wie leer hom en onderrig hom, dat hy met insig kan optree? Die nasies is vir hom soos 'n druppel aan 'n emmer, soos 'n stoffie op 'n skaal. As hy die eilande op 'n skaal sit, is hulle so stofdeeltjies. Al die hout van die Libanon is nie genoeg vir vuur op die altaar nie, en al die wild nie genoeg vir 'n offer aan die Here nie. Al die nasies is soos niks voor hom. Hulle is vir hom minder as niks, asof hulle nie bestaan nie. Met wie kan julle God dan vergelyk? Met watter beeld kan julle hom gelykstel? En dan van vers 25, met wie kan julle my dan vergelyk? Wie is soos ek? Vra die Heilige. Kyk op na die hemel. Wie het die sterre geskep? Hy wat die hemelse leer laat uittrek in hulle volle getal. Dit is hy wat hulle elkeen gemaak het. Met sy groot krag, sy groot mag, sorg hy dat geen een van hulle ontbreek nie. Waarom sê jy dan Jakob? Waarom kla jy Israel? Die Here sien nie raak wat van my word nie. My reg gaan by my God verby. Weet jy dan nie? Het jy nog nie gehoor nie? Die Here is die ewige God, skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg nie. Hy raak nie afgemat nie. En sy insig is ondeurgrondelik. Hy gee die vermoeide krag. Hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Selfs manne in die vleur van hulle lewe struikel en val. Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arensvlerke. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Net tot sover uit die woord van die Here. Ons teksvers kom uit Jesaja 40 vers 25, met wie kan julle my dan vergelyk? Wie is soos ek? Vra die Heilige. En ons tema vir vanoggend se prediking is, God is hier by ons. Geliefdes in die Here, Jesaja 40 tot 66 is geskryf vanuit 'n ander historiese situasie as die van Jesaja 1 tot 39, waar tydens die profeet Jesaja nog geleef het. En daarom staan hierdie laaste gedeelte van 40 tot 66 bekend as Deutero Jesaja. Volgens Jesaja 40 tot 66 was Israel in ballingskap en word die val van Babel asook die bevryding, terugkeer en herstel van die volk Israel verkondig. Die verkondiging bring blydskap en natuurlik het die nabyheid van die Here, die Almagtige, 'n baie belangrike plek ingeneem in hierdie gedeelte. Kom ons dink in die eerste plek eerlik na die werklikhede rondom ons, as ons ook dink aan die volk in ballingskap destyds. Die profeet van die Here het vir die volk wat in ballingskap swaar beproef was verkondig, dat die Here, die Almagtige, nie in Jerusalem agtergebly het nie. In vers 9
spreek die profeet die hele volk aan met die naam Jerusalem. Hulle is Jerusalem. Hulle het nie Jerusalem agtergelaat nie. God is ook nie daar ver in die verwoeste stad en tempel nie. Hy is by hulle. Hulle is Jerusalem. En al sit hulle in Babel, het hulle 'n taak om te volvoer. In vers 9 lees ons dit so mooi. Jerusalem, jy wat die goeie tyding moet bring, moenie bang wees nie. Julle God is hier. Daar waar hulle swaar beproef is in Babel, moes hulle nooit vergeet dat God by hulle is nie. Hulle moes bly vashou aan hom in wie hulle glo en ook bly vashou in dit wat God hulle geleer het. Hulle mag daaroor nie stil bly nie. Hulle moet op 'n hoë berg klim en dit hard uitroep. Babel het die geleentheid geskep om te getuig. Baie Christene word vandag nog vervolg, omdat hulle die naam van die Here die Almagtige bely. Hoe gelukkig is ons wat die vryheid het om ons geloof te kan uitleef en ons geloof te kan geniet sonder om vervolg te word daarvoor. Ook ons moet besef, die Here is hier by ons. Die pandemie die afgelope tyd wat ons beleef, is soos 'n ballingskap wat ons vryhede wil inperk. Ons kan nie vrylik rondbeweeg nie. Ons moet 'n permit kry om van die een na die ander provinsie te beweeg. Ons kan nie eens by mekaar kom om 'n erediens te hou nie. Natuurlik verstaan ons al die maatreëls en ons moet dit gehoorsaam. Maar hou ons dit in gedagte dat juis in 'n tyd soos hierdie, kom sê die Here die Almagtige vir ons, julle moet dit hard uitroep en getuig, God is hier by ons. Die Here die Almagtige is by elkeen wat swaar beproef word, ook by hulle wat gedurende hierdie tyd die hoogste prys moes betaal. Hy wil almal wat swaar beproef is verseker. Hy stap nie net 'n tydelike pad saam met ons nie, maar 'n ewige pad. Soos Jesus beloof het, kyk, ek is met julle tot aan die volëinding van die wêreld. Hy is by ons oor tydgrense heen. En wat meer is, niemand kan dit inperk of verander nie. Vir jou wat vanoggend diep bekommerd is oor jou omstandighede, wil hierdie gedeelte kom verkondig. Ons omstandighede het nie die laaste sê oor wat nou gebeur en wat die toekoms vir ons inhou nie. Die Here, die Almagtige, bepaal elke tree van ons pad wat ons loop. En hy sê aan jou en aan my vanoggend, ek is hier by jou. Maar dit is nie al wat Dr. Jesaja verkondig nie. Hy vra aan God se volk, aan jou en aan my wat aan hom behoort, om nog dieper na te dink oor die Here, die Almagtige. In die tweede plek kry ons dan juis geleentheid om 'n bietjie na te dink oor die Here, die Almagtige. Hy word hier in Jesaja beskryf as die skepper van alles wat ons kan sien. Dit word beskryf in 'n taal wat sy volksgenote kon verstaan en mee kon identifiseer. Hy vra aan hulle, maar ook aan jou en aan my vanoggend, 'n paar vrae wat onbeantwoord is. Ons moet die antwoord daarop gee. En die antwoord is 'n geloofsantwoord. En daarom gaan ek die vrae vra wat hier gevra word, waarop jy 'n antwoord moet gee. Kom ons gee elke keer in ons gedagtes die antwoord daarop. Die Here vra hier, wie het die waters in die holte van sy hand afgemeet? Wat is jou antwoord? Wie het met die breedte van sy hand die breedte van die hemel bepaal? Wie
het met 'n maatemmer die maat van die aarde afgemeet? Wie het met 'n skaal die berge en die heuwels geweeg? En dan gaan Jesaja verder en hy maak die vraag baie meer persoonlik. Hy vra, wie kan die Here raad gee? Wie kan sy insig bevraagteken? Dit is die vraag wat elkeen wat swaar kry moet beantwoord. Ons behoort wanneer dinge teen ons draai, veral versigtig wees dat ons nie verbitterd word nie, want ons kan God se insig nie bevraagteken nie. En ek dink dit is nodig dat almal van ons die besluit moet neem wie ons wil hê ten volle in beheer moet wees van ons lewe, al kry ons dit nie altyd reg nie. Dit is wat God vir Israel, wat hier in Babel Jerusalem genoem word, gevra het. Hy wil hulle God wees en hulle moet sy kinders wees. Hulle is sy stad, hulle is sy tempel, hulle is sy volk, hulle is sy kinders en hy is hier by hulle. Ons weet vandag ook dat ons die tempel is waarin die Heilige Gees van God woon en dat hy hier by ons is. Wat ons nooit behoort te vergeet nie, is dat die kruis wat ons nou dra, deur swaar kry en beproewing heen, ons voorberei vir die kroon wat ons eendag gaan dra. Wanneer jy jou kruis dra, mag dit vir jou voel asof dit te swaar vir jou word. Amper soos die kruis van Jesus, toe hy onder die gewig daarvan geswig het. Toe dit vir hom te swaar geword het, was Simon van Sirene daar, al was dit gedwonge om hom te ondersteun. Mense wat swaar kry, het ondersteuning brood nodig, want dit maak dit makliker vir hulle. Kyk wat sê Jesaja wat God vir ons doen. Hy gee die vermoeides krag. Hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jong manne word afgemat, manne in die vleur van hulle lewe struikel en val. Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke, hulle hardloop en raak nie moeg nie. Die les wat ons by die arend kan leer, is dat hy in 'n stormwind geleer het om sy vlerke te sprei en dieselfde krag van die storm te gebruik om hoog, ja, baie hoog te vlieg. Daarom is die oproep aan elke kind van God hier ook baie duidelik. Sprei jou vlerke, kind van God. Tilt hulle in geloof teen die stormwinde van hierdie lewe. En jy sal ontdek dat Jesus jou in die stormwind ontmoet. Hy is immers die een wat storms laat bedaar. In die derde plek, hoe sluit Jesaja se boodskap aan by elkeen wat op die punt staan om hoop te verloor en baie swaar kry? In vers 27 kla Israel, die Here sien nie raak wat met ons gebeur nie. Die gedagte kom dikwels in die Ou Testament na vore, dat God doof en blind is vir die mensdom in hulle nood. Maar dink daaraan, sal hy wat vir ons ore gemaak het, nie die kuns verstaan om te kan hoor nie? En sal hy wat vir ons oë gemaak het, nie weet wat dit is om te sien nie? Hy is maar al te gewillig om na ons noodkrete te luister. Jesus het ons alreeds genooi, kom na my toe, elkeen wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Die koms van Jesus Christus na hierdie wêreld het dit duidelik gemaak dat God ons noodgeroep nog al die tyd gehoor het en dat hy ons nooit uit die oog verloor het nie. Dat hy intens betrokke is by ons. Hy het nie en hy sal ons ook nooit vergeet of verlaat nie. Hy het immers beloof dat hy hier by ons is tot aan die volëinding van die wêreld. Jesus het na die wêreld gekom
uit liefde vir 'n stikkende en gebroke mensdom. Sy hart het uitgegaan na mense in nood en hy het iets daaraan kom doen. Niemand is meer sensitief vir ons hulp geroep as juis Jesus Christus ons Here nie. In Jesaja 53 vers 4 staan dit so mooi: Hy het ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra. Oor ons oortredinge is hy deurboor. Oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ek kan jou vanoggend verseker, Jesus weet alles van jou en jy is vir hom baie kosbaar. Geen ander godsdienste God kan praat oor ons omstandighede of verstaan ons omstandighede soos Jesus dit verstaan nie. Want geen ander God was ooit in ons omstandighede nie. Inteendeel, daar is geen ander God nie, behalwe hy. Hy verstaan soos niemand anders kan verstaan nie. In Hebreërs 2 vers 17 lees ons dit so mooi. Daarom moes hy in elke opsig aan sy broers gelyk word. Omdat hy self versoek is en gelei het, kan hy die help wat versoek word. Mag hierdie baie moeilike tyd vir elkeen van ons 'n tyd wees waarin ons weer diep gaan nadink oor ons verhouding met ons Here Jesus Christus. Dink aan hom as die koning van alle konings, wat ook in jou hart gebore moet word, as dit nie reeds gebeur het nie. Dink aan hom as die een wat alles wat jy kan sien, geskep het en oor alles regeer. Dink aan hom as die Here, die Almagtige. Jesus het net voor sy hemelvaart gesê, kyk, alle mag is aan my gegee in die hemel en op die aarde. Hy kan alles doen, niks is vir hom onmoontlik nie. Dink ook aan hom as die groot geneesheer, wat ons volkome en omvattend na gees, siel en liggaam wil genees, en wat besig is om ons volkome nuut te maak. Ek wil vir elkeen wat vanoggend deur een of ander swaar kry gaan, of vermoeid en oorlaai is, die vraag vra wat ons teks vra. Met wie kan ons God vergelyk? Is daar iemand soos hy? Sal hy kan help as ons na hom roep? Juist daarom kan ons die versekering diep in ons harte koester wat hy hier in sy woord aan ons bekend maak. Die Here, die Almagtige, is deur Jesus Christus ons Here hier by ons teenwoordig. Mag die Here deur sy Gees elkeen van ons help om hieraan vas te hou. Amen. Kom ons sluit af met gebed. Regverdige Hemelse Vader, dankie vir u woord wat u soveel eeue gelede aan u profeet geopenbaar het. Om nie net vir u volk in ballingskap rigting en leiding te kon gee nie, maar ook vir ons vandag. U is inderdaad gister en vandag en tot in alle ewigheid dieselfde. Ons kom buig in ootmoed en stille bewondering voor u neer. Ons kom buig met 'n verwagting dat u ook in ons dag by en met elkeen van ons sal wees. Ons hoef dit eintlik nie eens te vra nie. Want deur Jesus Christus het u reeds beloof, kyk, ek is met julle tot aan die volëinding van die aarde. Wanneer ons die nuwe aarde gaan beerwe, sal ons deel hê aan u ryke seëninge soos u beloof het. Wat 'n vooruitsig is dit nie? 'n Nuwe hemel en aarde, waar daar geen hartseer en pyn en droefheid of dood meer sal wees nie. Waar ons met verheerlikte liggame u sal aanbid in gees en in waarheid. Waar ons u sal loof na waarde u lof kan besing. Maar nou, Here,
Bid ons vir ons lewe in hierdie bedeling, die hier en die nou. Ons kom bid vir elkeen van ons lidmate wat hartseer en bedroef is. Ons bid vir elkeen wat siek is en gedurende pyn ervaar. Ons bid dat U ons die insig sal gee, dat ons lyding in hierdie bedeling nie naastenby opweeg teen die heerlikheid wat vir ons aan die kom is nie. Tog skiet ons in baie opsigte nog so ver tekort. Die goeie wat ons wil doen, doen ons nie altyd nie, verklaar Paulus in Romeine 7. Maar God kom die dank toe. U het vir ons deur Christus Jesus kom verlos. En daarom kan ons die woorde van Romeine 8 vers 1 omhels. Daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus ons Here is nie. Dankie vir U vryspraak, Here. Dankie dat ons wedergebore is en nie weer ongebore kan raak nie. Dankie dat U beloof het, niemand sal ons uit U hand kan ruk nie. Ons kom kniel vanoggend in diep afhanklikheid voor U neer en bid vir die leraar, die kerkraad en die lidmate van Dalunie gemeente. Gee dat hulle 'n liefde vir mekaar sal hê. Liefde wat begrip het en ook 'n fyn aanvoeling vir medegelowiges, maar ook vir elkeen wat nog buite staan. Elkeen wat nog nie die voorreg gesmaak het om kinders van die lig te wees nie. Dankie vir die voorreg om uit die duisternis geroep te kon wees en deel te kon word van God se wonderbare lig wat hy deur Jesus Christus vir ons moontlik gemaak het. Here, ons wil ook bid vir ons owerhede. Ons wil bid dat hierdie pandemie uitgewis sal word, oral op die aarde. En dankie dat U gekom het om vir ons lewe te kom gee en dit in oorvloed. Ons bid al hierdie dinge in die naam van die Vader en die Seun, maar ook deur die Heilige Gees wat in ons harte woon. Amen. Gemeente, ontvang nou die seën van die Here en gaan ook in sy vrede. U leer ons deur U Heilige Gees. Aan Hom, die enigste en alwyse God, behoort die heerlikheid deur Jesus Christus tot in ewigheid. Amen.